Ek is Louise Karsten van die Maselby Advertiser en ek staan saam met adjudant officier Alistair Rezant wat maandag op die toneel afgekom het waar 8-jarige seentjie na bewering vir bykans 4 dae in sy ouerhuis toegesluit is. Rezant, kan jy vir ons die omstandighede vertel van wat jy gekry het toe jy hierna toe gekom het? Ja, ek is maandag ontbied deur een van my kollegas, Susan Sonno, wat my meegedeel het dat sy inligting ontvang het van een van die gemeenskaplede van 'n kind wat toegesluit is in 'n shack hier agter in Asla en dat die kind beseer is. Ons het saamgekom na die huis toe waar ons die kind in die shack gekry het. Die shack was maar net toe gepen van buite af. Ek het die plek oopgemaak en ingegaan en daar binne het ek die seentjie gekry. Hy is omtrent so 8 jaar wat skoolkleertjies aangehad het wat daar gesit het. Ek kon sien dat hy redelik in pyn was. Ek het hom gevat na my kantoor toe en daarna was ek saam met hom hospitaal toe. Dr. Botha het hom gesien by die hospitaal en verwys na die ortopede toe in George. Ek het hom George toe gery en ek is omtrent so 20 oor 1 dinsdagoggend van George hospitaal af waar hulle besig was om hom te opereer op sy knie, want sy knie het 'n redelike abses gemaak. Die dokter sê dis as gevolg van dat hy so lank met die wond gesit het en dat hy nooit mediese behandeling gekry het nie.